Kom ons kyk hoe geloof die wêreld sien. Onthou, ons leef in 'n wêreld wat sê, as ek dit nie kan sien nie, glo ek dit nie. Maar geloof werk heeltemal anders. Geloof sien wat ander nie kan sien nie. Dis om in die oë van jou gees te kyk en nie met jou natuurlike oë nie. God het net gepraat en dan het alles bestaan. Jou woorde dra ook krag. As jy twyfel praat, saai jy mislukking. Maar as jy geloof praat, saai jy lewe. Markus 11:23. Voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur. Hy sal verkry net wat hy sê. En dan leer 2 Korintiërs 5:7 vir ons, ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. So kyk minder na jou probleme en meer na God se beloftes. Onthou, die onsigbare God in jou is groter as die sigbare dinge voor jou. Besluit om van vandag af te sien met oë van geloof en spreek lewe en nie meer dood nie.